Amen. Glory to Jesus. Ek groet, halleluja, ou Lintien. O ja, nee, ek het klaar gegroet. Amen. Halleluja, wees welkom vanmôre in die teenwoordigheid van die Here. Amen. Halleluja, ek dink baie het uitgegaan. Baie bemoedigings het uitgegaan. Halleluja, ek voel bemoedig, ek voel halleluja, gestig. En ek het die moed om aan te gaan op hierdie pad. Amen. Halleluja, ek dink koning Dawid sê hierdie ding. Hy sê, een ding het ek van die Here begeer. En dit sal ek soek, dat ek al die dae van my lewe in die huis van die Here mag bly, om die hand van die Here te aanskou. Amen. Halleluja, jy kan die Here by jou huis dien. Jy kan die Here by jou huis aanbid, halleluja. Maar daar is soveel anderste as in die huis van die Here. Iemand staan op met 'n lied, iemand staan op met 'n bemoediging, iemand tel jou op, iemand bou jou. Daarom is het belangrik om in die huis van die Here te wees. Halleluja, daar kry jy nuwe krag. Jy kry nuwe moed, nuwe ywer om aan te gaan op die pad van die Here. Ek gaan nie lang wees nie. O nee, halleluja, ek wil kort en kragtig wees. 1 Konings 3 gaan ek vanmôre lees. Amen. En wie wat kom by my oudie vanoggend, halleluja. As jy een diens mis, Amen. Dan mis jy uit. Amen. Halleluja, hierdie jaar is 'n jaar, is 'n ander jaar hierdie jaar. Hierdie jaar, halleluja, God gaan God sy woord, halleluja, in vervulling bring. Amen, ek dink Rudolf, ek kry nou so stil laat toe u dit hy woord gee. Amen, halleluja. Ek dink hierdie vyand, halleluja, hulle aanval. Halleluja, toe het hulle met die boutroffel in die een hand en die spies in die ander hand. Halleluja, ons het hierdie jaar 'n spies, halleluja, ons het die boutroffel nodig om te kan bou. Halleluja, die werk van die Here. En ons het die spies nodig wat die woord van die Here is om te bou hierdie jaar. Amen. Wat sê die Bybel? Die woord van God is die swaard Amen. van die Gees. Ja. Amen. Jy hoef nie 'n aanpak te maak. Halleluja, jy hoef nie die vyand te verslaan met 'n spies nie. Halleluja. Jy moet net die woord van die Here en jy moet sê daar staan geskrywe. Ja. Klaar. Ja. Is almal daar? Amen. Amen. Oudie, ons is besig hier met die altaar. Amen. Ek dink Oudie was laasweek self kragtig op met die altaar. Amen. Ons gaan nou hierdie week net 'n bietjie verder, Oudie. Amen. Amen. Daarom sê ek, as jy uitmis, jy kan nie meer bekostig wees om 'n Sondag uit die huis uit te